Goeiemôre vriende, dis vandag Maandag 16 Oktober 2023, die begin van 'n nuwe week. Mag julle regtig 'n mooi week hê wat voor julle uitstrek. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Deur ons. Laat U koninkryk kom, Here ook deur ons daar waar ons werk en ons besighede in ons familiekringe, ons kerkringe. Here laat u wil geskied soos in die hemel net so soos, soos op die aarde. Here ons daardeur kom gee ons onsself in u hande oor. Laat u wil geskied met ons. Here gee ons asseblief ons daaglikse brood. Here is so enorm baie van ons mense in ons land as ons net na ons land kyk wat nie kos het nie. Here help ons almal. Here om betrokke te wees op 'n manier by 'n kerk om daarmee te help. Gee ons ons daaglikse brood, Here. Dankie vir ons daaglikse brood, Here. Vergewe ook ons skuld soos ons ons skuldenaars vergewe, Here. Ons is baie keer vinnig daarop dat ander mense ons moet vergewe, maar ons kan hulle nie vergewe nie. Help ons, Here, om ons, ons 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 skuldenaars te vergewe, Here. Here laat kom ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, Here. Ons kom so maklik in versoeking, so verskriklik, verskriklik maklik. Here help ons asb so lief daarmee want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Vriende mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende ons is nou hier by Genesis 26 en julle kan nou 'n bietjie gaan kyk hierso, dit gaan nie oor Isak en die ehm um, en die koning Abimelek Ehm um, uh, ons kom ek sê uit gou die eerste paar versies gou vir julle lees na die na die eerste hongerstoor snoet vroeër in Abraham se tyd was daar weer hongersnood in die land. Isak het toe na Gerar toe getrek na koning Abimelek van die Filistyne toe. Die Here het toe aan Isak verskyn en vir hom gesê: "Moenie Egipte toe trek nie. Bly waar ek jou sê in hierdie land. Bly en tyd lank hier en ek sal by jou wees en jou voorspoedig maak. Ek gee hierdie hele wêreld aan jou en on jou nageslag kom sê hy vir hom net. En dan lieve vriende sien ons nou weer wat gebeur het. Lyk my dit was daai tyd maar was dit dan nou maar 'n probleem. Ehm um, Isak en Rebekka was inderdaad 'n baie mooi vrou soos ons gesien het in die slawe haar gaan gedaan Mesopotamië by die put al gesien het. So 'n baie mooi vrou en Isak is so bang hulle maak hom dood vriende en dan staan hysoem um, die staan nie volgende geskrywe die mense daar het het oor sy vrou begin uitvra en hy het gesê dit is my suster. Nou sien Abraham het dit ook al gedoen hè. Dat nee, Sara was sy suster. Hulle was inderdaad uh, sy suster gewees want hulle die was dieselfde ma en dieselfde pa gewees, nee. Maar sy was sy was eintlik sy vrou. Maar hier kom ons het dieselfde wat Isak die doen en dan dan sê hy wat dit is my suster want hy was bang die mense gaan hom doodmaak. Want hier so staan geskrywe, liewe vriendin Rebekka was 'n baie mooi vrou. En toe hy hom 'n ruk ruk daar gebly het, het koning Abimelek van die Filistyne bekeer deur die fester gesien hoe Isak vir Rebekka ehm um, soen, nê? O, hy liefkoos. En dan Abimelek kom toe na hom en hy sê, "Lat hom toe kom." En hy sê, "Wat is jy besig om te doen, man? Sais aan jou vrou, hoekom het jy gesê dit is jou suster?" En ons sê hy vir hom, "Maar sy is my oomdog Abimelek, ek was bang hy gaan my doodmaak." Hy kom, en dan sê Abimelek nog, "Wat het jy nou gedoen? Wat het jy nou gedoen?" Ek kon baie maklik net een van die mans met algemeenskap gehad. Dan het ons sondige doen. Toe het alsi mense by mekaar gebring en hulle gesê hoor hiersom in hierdie man en vrou kyk mooi baie mooi na hulle. Moenie hulle molestere, moenie niks aan hulle doen nie. Want daai want dit gaan 'n probleem wees, né? Nee, en daai een wat dit doen sal doodgemaak word en Isak het toe uh, in daardie gebied gesien, ons het, ge, het hy gesaai en daardie jaar het hy saad honderdvoudig geskiet. Die Here het home voorspoedig gemaak en hy het 'n ryk man geword, soos sê die skrifgedeelte. Hy het vooruitgegaan sodat hy later baie ryk was. Hy het troppe klei vir 'n groot vee gehad en baie slawe toe die Filistyne. Hy het afgans al die putte wat die slawe van sy pa Abraham nog in sy tyd gegrawe het, het hulle toegegooi en opgevul. Toe op in metusier by Melik vir ah, Isak. Trek weg van ons af. Jy het vir ons te sterk geword hè. Nee. Hy het toe daar weg en hy het by Gerard se breitkamp opgeslaan en daar gebei. Isak het toe drie putte op gegrawe s'n pa Abraham in sy tyd gegrawe het be, gegrawe het die Filistyne. Isak het die naam wat sy pa aan die putte gegee het weer aan hulle gegee. Isak se slawe het 'n put gegrawe in die spruit en sterk water daag ek ry toestry. Skry die stry die skaapwagters van Gerar van die Filistyne met Isak en sê die water behoort aan ons en in die tweede put word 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 gegrawe. Derde put word gegrawe en toe die Filistyne die tweede put nog 'n probleem gehad die derde put loslaat uit. En dan staan daar in vers 24. En die nag toe hy daar kom, van van daar af het Isak na Basemah toe getrek en die nag toe hy daar kom, het die Here aan hom verskyn en vir hom gesê: Ek is die God van jou vader Abraham. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Um ek wil net so ietsie hieroor sê vriende. Um en ek maak dit nou maar op ons konteks van toe toepassing nê. Nee. Onthou nou Isak trek vriende, hy was baie bang geweest omdat Rebekka baie baie mooi was. Hulle maak hom dood en vat sy vrou. So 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 Isak in daai tyd, dit was nie ligte musiek daai tyd die liewe vriende. Hy was nou in 'n ander land geweest, alhoewel God die land vir hom gegee het. En dat die, die gevare was maar maar lyk like dit vir my was maar volop daar geweest nê. Nee. En die, die Here besef dit en daarom Kommy net weer hierson na Isak toe en hy kom kom verseker hom. Hy kom sê vir hom wat ek nou vir julle gelees het. Die Here het net vir hom gesê: "Isak, ek is die Here, die God van jou vader Abraham. Moenie bang wees nie, want ek is by jou." For net miskien voel jy vandag so, nê? Miskien is daar uitdagings in jou lewe dat jy voel reg <coughs> goed, jy's geseën soos Isak geseend is. Maar, maar jy is bang jy is, jy is bang wat voor lê jy is, jy kan miskien self bang wees vir jou eie lewe of wat ook al en dan kom God en hy kom herinner aan jou en hy kom sê vir jou jy jongmoentlik vanoggend vriende kom sê hy vir jou hoor hierso ek is die God van jou vader Abraham ek is die God van jou vader Piet ek is die God van jou paade van jou vader uh um um Andre of sit enige naam. Ek is die God van jou pa. Jy weet dat jou jou pa baie naby my gelewe het, nê. Nee. Ek is die God van hom. Ek was al die jare by jou pa gewees, jou pa. Ek was al die jare by jou by jou oupa gewees en by jou ouma gewees. Hulle het hy stories vir jou vertel van my wat altyd op pad met hulle gestap het, nê. Nee. Ek is ek is die God van hom. En jy gesien hoe ek saam met hulle op pad gestap het en en, en, en dan kan ek God vir jou en vir my vanoggend kom sê, liewe vriende, Moenie bang wees nie, waarvoor dit ook al is of dit 'n finansiële uitdaging is of dit 'n of dit 'n 'n um, gesondheidsuitdaging is of dit 'n verhoudingsuitdaging is, as dit 'n werksuitdaging is. Moenie bang wees nie. Want ek is by jou. Moenie bang wees nie. Want ek is by jou. En dit herinner my onmiddellik aan Filippense 4 waar Paulus gepraat het waar hy sê maak je begeertes deur gebed en smeking en danksegging aan my bekend en 'n vrede wat alle menslike verstand te bowe gaan sal oor jou gedagtes en oor jou hart jou emosies die wag hou in Christus Jesus. Dit dit so Paulus kom verseker mense liewe vriende dat wanneer jy na God toe gaan wanneer jy daar dit wat vir jou bekommer dit die begeertes wat jy het wat jou begeertes kan wees Here help my deur hierdie krisis dis 'n begeerte by jou. 'n Begeerte kan meer wees. Ek dink dit nie dit gaan oor 'n begeerte, Here, ek wil 'n Porsche hê. Ja, ek wil vlo, ek 'n strand vir hom, hy sê nee, ek dink dit is nou waar gaan nie. Maar daai begeerte is waarvan Paulus praat nie oor vir dis. Ek het 'n begeerte, Here, dat ek dat ek by hierdie regte werk sal uitkom. Ek het 'n begeerte, Here, dat ek die regte ou of meisie sal kry. Here, ek het 'n begeerte, Here, dat U vir my sal wys moet ek emigreer of moet ek nie emigreer nie. Na, maak jou begeertes, maak maak dit wat waarmee jy sukkel, dit wat jy mee, so Engelsman sê struggle, maak dit aan God bekend met smeek en danksegging. En kom sê Paulus, dan sal ek 'n vrede gee. Dit daai vrede, hoe kry ons daai vrede? Dit dit slaan hiersoor in Genesis uh uh um, 26, wanneer God sê moenie bang wees nie sê, want ek is by jou. Daai vrede kry jy hoekom? Omdat God deur sy gees by jou is. Omdat God deur sy gees by jou is. Ellem Fred, wanneer ons so praat, ek sês nou maar stofmannetjies, julle weet ons nou maar ons is maar almal stofmannetjies en vrouttjies. Maar God kom praat, maar baie keer jy jy jou stofmannetjies en vrouttjies het hy ons nodig glad nie. Maar miskien kom praat hy vanmôre met jou en kom sê hy vir jou, hoorie, ek is die God van jou pa Andre, jy weet hoe dit al die jare met jou pa of jou oupa gegaan. Dan kom sê ek vir jou moenie bang wees nie. Hoekom? Want ek is by jou. Ek sou vir jou daai vrede gee wat oor jou gedagtes die waghou en oor jou hart jou emosies die waghou in Christus Jesus. 'n Vrede, 'n bo-menselike vrede. Ek sou vir jou daai vrede gee, hoekom? Want ek is by jou. Ek is by jou. Moenie bang wees veraloggend nie. Gaan met 'n hart van vrede waarna jy ook al moet gaan hanteer daardie krisis wat jy veraloggend moet hanteer met 'n met die vrede omdat God by jou is. Vriende, mag jy die God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.